Goeiedag, dit is vandag 15 Januarie 2026. Ek lees vir jou Psalm 27 vers 6. Ek sal in sy woonplek onder trompetgeklank my offers bring. Ek sal 'n lied sing. Ek sal sing tot eer van die Here, terwyl ek neerkyk op die vyande rondom my. Die tema vandag is die krag van aanbidding. Tim Keller, die Amerikaanse predikant, het hierdie baie mooi definisie van aanbidding of worship gegee. To worship is the act of describing ultimate value to someone or something. Die oorsprong van die Engelse woord worship is eintlik die woord worthship. By hierdie worthship element wat iemand werd is, sluit Rick Warren aan in sy boek Doelgerigte Kerk. Maar hy sê aanbidding is die uitdrukking van ons liefde vir God, vir wie hy is, wat hy gesê het en vir wat hy doen. God, nie die mens, is die fokus van aanbidding. Aanbidding gaan nie oor iets wat net op sekere tye en plekke gebeur nie. Aanbidding het met my hele lewe en my daaglikse doen en late te maak. Aanbidding is nie iets wat net Sondae beoefen moet word nie, maar elke dag. Aanbidding is nie net 'n aktiwiteit vir sommige dae en tye nie, maar 'n lewenswyse van op God gerig wees te alle tye. Die hoogste vorm van ons aanbidding is om deur ons lewenswyse die Here te aanbid. Dis die diepste vorm van oorgawe. Dis die hoogste vorm van ons menswees en dit gaan daaroor om God te aanbid. Mag dit jou fokus hierdie jaar wees, om met jou hele wese en alles wat jy doen, God te aanbid. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ek kom na U met 'n dankbare en nederige hart. U is heilig, magtig en vol liefde. Daar is niemand soos U op die hele aarde nie. Dankie vir die lewe wat U vir my gegee het, vir U barmhartigheid wat elke dag nuut is en vir U getrouheid wat nooit faal nie. U is my skepper en my beskermer en my gids. Ek loof U vir die wysheid en die goedheid. Ek eer U vir die geduld en die genade. Alles wat ek is, alles wat ek het, kom van U af. Here, help my om op 'n manier te leef wat U behaag. Leer my om U lief te hê, wat U liefhet en om U waarheid te wandel. Mag my gedagtes, my woorde, my dade U verheerlik. U alleen is waardig van alle lof en eer. Ek aanbid U met my hele hart. Amen.